Kombuis word met trots geborg deur Be Well. Be Well. Love. Food. Life. Dit is vrijdagochtend en gewoonlik probeer mens op een maandag gezond afskop. Maar niet vandaag nie, want vandaag, kijk, niet eens Bugs Bunny. Denk ek gaan hierdie wortel behoorlik kan opeet nie. Hy gaan tentoon ook een voedselverwerker of versapper nodig hee. Maar het lijkt naar bezigheid en het is interessant. Ek denk nie, ons het al so iets op die groot ontbijt gedoen nie, ja, chef nie? Ek hoop nie so nie. So vandag is die verjaarsdag van een man met die naam van Henry Thoreau en hy was een kampvechter vir simpliciteit geweest en hy het gesê, je moet alles uitsnijden wat jij niet nodig hebt. Nie. En toen dacht ik, wat anders kan je uitsnijden als je net van sap kan leven. So, hoe werkt het precies? So, ons gaan bietjie die sappe interessant en lekker maken. So, daar is komkommer en kapperkieblaar, daar is wortel en curryblaar en daar is beet en laventel. En dan gaan ons in die tweede deel slaaisaus van die sap maken met ons Be-Well olie. En ik denk slaaisaus is voor mij belangrijk in mijn leven, want het is moeite om te doen, maar het is eenvoudig. En als je slaaisaus zelf maakt, is het baie meer gezond. So hierdie machine raas verschrikkelijk. So jy moet... Right. So dames en heren, als het nou nodig is om oorplakjes in te zet, kan jullie dit maar doen. Die is niet voor sensitieve luisteraars. Die gaat ons, pas op met jou vinger. Daar zijn. Daar zijn. Daar gezonde reuke is bezig om uit te komen. Ja. Kijk, mama, eet mijn groente. Ga jij hier proeven? Daar zijn. Goed. Kan ik hem proeven? Jij moet hem proeven. Want die kapperkieblaar moet daarom zo'n beetje van een interessantheid geven. Hij is lekker. Ja, ja. Goed, en dan gaan we ons wortel doen en. Gezondheid, uit die grond uit, letterlijk, nee. Wat gaat ons, die wortels is in. Ek is net benauwd door jou vingers, asseblief. En die curryblaar. O, genade, oké, okay, sorry. Is oké. Okay. Kijk, jy sal een redelijke rikkie gevat het as jy nou self hierdie moes probeer versap. Definitief ook een baie ander type reek wat uitkom. Ek weet nie, is dit my verbeelding, maar het voel of ek meer grond ruik met hierdie. Nee, dit is een curryblaar. Die gaat ons. Is daar iets in my tanden? Ik weet nie of in my tanden. Hy is toch ons een lekker, ja, lekker geer. Ja, interessant. Wat in die curryblaar doen so'n bietjie. Sure. Goed, en dan laatste gaan ons naar die beet. Maar daarin gaan definitief my tankie so'n bietjie verkeer. Nee. Hoe moet jy asseblief die beker vasthou, want jy mors verskrikkelijk. Oké, okay, hier is nou die beet wat jy ingooi. Beet. Alright, die gaat ons. Daar gooi ons hom in en hy versap. Kijk maar, die algemeen weet ek, mense sê jou beet, ek meen, mense is lief al voor om een beet in een smoothie ook in te gooi, vir al die wat naar die gezondheidsbewustes is. Nou, gaan die laventel in. Laventel. Vir al die laventel aan, he. Die beet, sapie is dan nou natuurlijk vir jou. Nou, sy. Dat is hy. Kan ek kom ook? Jy moet, jy moet, jy. Ons gaan nou schoon maak. Tannie Stienie moet nie worry nie. Ons gaan nou, kom ons proef, kom ons proef. Hy het een baie, baie sterk smaak. Ek hou, my gunsteling op die stadium moet ek sê, is die wortel ene. Dan zou ek sê, die komkommer en die beet het een baie, baie sterk smaak. Maar ons gaan nou uitvind hoe ons hierdie ene keer natuurlijk in een saus sit. So, ek voel gezond, bly net waar jy is. Dis naweek, maar naweek beteken nie noodwendig dat jy ongezond hoef te leven nie, en daarom het ons het goed gedink om eers seker te maak dat jy jou dag recht begin met een lekker sap, en daarna dan nou ook, hierdie sausies vir die slaaie in die winkels, is nie baie gezond nie, so chef Henny gaan vir ons wys hoe om dan nou een gezonde weergawe aan mekaar te slaan.
wat het ons nodig, hoe gaan ons te werk en wat een van die sappe gaan ons gebruik? So ek dink ons kan enige ene kies, maar miskien moet ons maar die beet kies, want ek dink nie 'n beet slicehouse is 'n baie algemene ding nie. Ja, ons moet wees kreatief. So, hierdie vinaigrette, as jy dit wil noem, is eintlik 'n baie basiese ding en dit het knoffel in en 'n bietjie mosterd in, klein knippies suiker, sout, peper en dan ons olyfolie. Okay. En wat belangrik is van die knoffel, en ek dink mens moet dit 'n bietjie onthou, is dat knoffel is ongelooflik gesond. So dit het antivirale en antifungal en gesond en antibakteriese eienskappe. En as enig iemand die moeite wil doen om 'n klein bietjie op die internet te gaan kyk na wat die studies wat daar is. So die probleem van dit het 'n komponent in wat alle sin genoem word, maar vir alle sin om te ontwikkel of te metaboliseer, is daar 'n ding wat alanase genoem word, en dis 'n ensieme, en die alanase omskep die alien in alle sin in. En mens kan dit net doen as jy dit fyn maak. So daar's so 'n ding wat 'n mens met sou doen, so jy sny die knoffel maar so klein bietjie fyn, en dan vat jy jou mes en dan squish jy dit so dat dit frustrasies kan uitgehaal word. So dat dit in 'n puree omskep, en dan is dit dan nou ook makliker om te meng met die ander dinge. So 'n ding van slicehouse is dat 'n mens wil 'n emulsie hê, want jy wil nou nie 'n slicehouse hê wat een kant al die vloeistof is en aan die ander kant die olie nie. Ja, hy moet behoorlik gemeng word. Ja, so en as 'n mens hierdie nou so 'n bietjie fyn maak, dan is dit die eerste keer dat ek die tegniek sien. So dan is baie interessant. Goed, so jy kan daar in ons fles vir ons 'n bietjie mosterd sit en 'n knippie net 'n bietjie, of kan ja, ek alles, kan daai alles insit? Hoekom dan nou nie? Ons sou moes van mosterd. Mosterd na die maal, nê? Hoekom dan nou nie? En daar's ons knoffel. Krap hom so daar vir my af, dankie. Nee, daai is goed, daai is goed. Dis genoeg. Jy het gesê knippie van die, nê? Suiker en dan peper. Ag, bietjie meer is daai. Nog 'n knippietjie. En ons gooi nog 'n knippie. Ag, weet jy wat? Net dat omdat ons hou van suiker, ons wil nou nie te gesond gaan nie. Gooi s'n tog so klein bietjie, nê? En dan kan 'n gewoonlik sou mense dit nou maar van suurlemoensap maak, maar ons gaan nou die sap vandag gebruik en dan wat jy hier. So daar's 'n tool wat 'n birch whisk, 'n beke hout klitsertjie genoem word, maar die vader weet waar kry mense dit in Suid-Afrika. Ons praat nie so lekker. Hierdie is 'n bietjie van 'n besem wat ek so half in 'n klein whisky ingemaak het. En dan wil mense nou net eers al daai bestanddele emulsifiseer, en dan gaan ons die olie net so met verdrag bietjie bysit, en jy kan maar vir my ingooi, dan gaan ek wat as dit daar te veel is, dat jy vir my, dat jy kan sê dit is my skuld. Nee, stadiger, maar jy kan maar gooi. En dan maak ons net so die helfte van die bottel gebruik. En hier al hierdie klein en nou begin dit nou alles al hierdie na besigheid lyk. Ja, sê. So maar ons kan nog so klein bietjie olie bysit. Yes. Nog? Sy daar. En ek dink sou net se geurolie ook kon gebruik, ja, as jy sou wou. Ek dink so, die suurlemoenolie van Bewell sou seker baie goed hiermee werk. En dan miskien selfs die knoffelolie ook. En ek dink die belangrike ding van saai sous is dat mense gevoel kry vir die smaak daarvan. So mens moet nou proe daaraan. Mens moenie net sê dit is nie, maar gewoonlik is die verhoudings altyd so 'n bietjie, miskien 'n derde is suur komponent wat nou in hierdie geval die sap sou wees, en 2/3 is olie, en dan knoffel en suiker en sout en peper na smaak. Sjoe, Hennie, dankie. Dit is 'n interessante gedeelte gewees in die kombuis. Dankie dat jy ons laat gesond leef. So daar het jy dit, so gesels chef Hennie. Hoopelik het ons jou 'n paar dinge wys gemaak. Welkom by die Groot Ontbyt se YouTube kanaal. As jy dit nog nie gedoen het nie, maak seker jy doen dit nou. Teken aan deur op die rooi subscribe knoppie te druk. Ja, ja. En dan vir meer video's soos die, dan klik jy op die wat is daai? Playlist. Die playlist knoppie.